begin met ons voorafsang. Ons gaan ook vanoggend lees uit die bekende Psalm 42, Liedboek 163, is 'n mooi beruiming, ook van die hart van Psalm 42, en dan direk daarna, Liedboek 188, waar ons die Here dank vir al sy goeie guns, wat ons elke dag kan geniet. Kom ons staan en sing ons hierdie liedere. Waterstrome, so smag ons na U, o God. Ons dors na God, na die lewende God. Geliefdes in ons Here Jesus Christus, genade, barmhartigheid en vrede vir julle, van God ons Vader en van Christus Jesus ons Here, deur die kragvolle medewerking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons sing van ons liefde vir die Here. Ja, hy is ons rots in tye van stryd en wanneer ons bekommerd is. Ja, ook wanneer daar 'n stormwind huil, dan is hy die een by wie ons gaan skuil. Kom ons sing van ons liefde vir God.
Kom ons bely ons geloof saam in die God wat ons van harte liefhet. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is. Hy het die lyding van die hel ondergaan. Hy het op die 3de dag opgestaan uit die dood, opgevaar na die hemel, en hy sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen, amen, amen. In die heilige God se teenwoordigheid, as ons hom ontmoet, kom ons stel onsself voor hom, ook in die lig van sy wet, soos dit opgeskryf staan in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek: Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny uitgelei het. Jy mag naas my nie ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n gesneede beeld maak nie, enige afbeelding van wat in die hemelruim daarbo, of op die aarde hieronder, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag nie voor hulle in aanbidding buig nie, en jy mag hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n besittelike God, wat kinders laat boet vir die sondeskuld van ouers, selfs die 3de en die 4de geslag van hulle wat my verwerp, maar troue liefde bewys aan duisende, aan hulle wat my liefhet en my gebooie nakom. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal hulle wat sy naam misbruik nie ongestraf laat nie. Gedenk die Sabbatdag deur dit heilig te hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is 'n Sabbat ter ere van die Here jou God. Jy mag geen werk doen nie. Nie jy en jou seun en jou dogter, jou slaaf en jou slavin, jou diere en jou vreemdelinge wat by jou is nie. Want in 6 dae het die Here die hemel en die aarde en die see gemaak en alles wat daarin is. Maar op die 7de dag het hy gerus. En daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. Behandel jou vader en jou moeder met eerbied, sodat jy lank kan leef op die grond wat die Here jou God vir jou gaan gee. Jy mag nie moord pleeg nie, en jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuig teen jou naaste nie. Jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie. Ook nie sy slawe en slavinne, sy beeste en donkies nie. Enige iets wat aan jou naaste behoort nie. As ons na onsself kyk in die lig van God se wet en sy teenwoordigheid staan, kom ons bely ons eie sondeskuld terwyl ons so bly sit met die woorde van Psalm 38 vers 1 en 17.
Kom ons bid, is eintlik 'n baie ou gebed wat deur die eeue, deur die kerk gebid is. Kom ons buig ons hoofde. Vader, wat ons nie weet nie, leer ons dit nou deur u woord en gees. Wat ons nie het nie, skenk ons dit in u oneindige genade. Maak ons wie ons in eie krag nie kan wees nie. Ja, maak deur u gees ons u kinders. Alles ter wille van u seun, Jesus Christus. Amen. Kom ons sing Psalm 42 vers 1 en vers 2 saam. Kom ons sing dit staande saam. Psalm 42 vers 1 tot 12, net voor ons lees. Let op as ons lees hoe die Psalm beweeg van die hoogtes waar hy op die Here vertrou, na die dieptes waar hy wegkwyn, sy siel wegkwyn. Mens sien amper in die manier hoe hierdie Psalm geskryf is, hoe hierdie psalmdigters soos 'n golf heen en weer geslinger word. Die een oomblik op die kruin en dan glo en hoop hy op die Here, en die volgende oomblik dan tuimel hy daar aan die onderkant rond en hy vra al die vrae waarmee ons ook worstel. Kom ons luister mooi en aandagtig vir die musiekleier, 'n maskiel van die Koragiete. Soos 'n wildsbok wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewende God. Wanneer kan ek in die tempel ingaan en voor God verskyn? Trane is dag en nag my brood, omdat daar die hele dag lang vir my gevra word, waar is jou God? Hieraan moet ek dink terwyl ek my hart uitstort, hoe ek optrek in 'n magtige skare, hoe ek voor hulle uitgaan na die huis van God met luide jubelkrete en dankliedere, 'n feesvierende menigte. Waarom kwyn jy weg, my siel? En is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom weer prys vir die verlossing wat sy teenwoordigheid bring. My God, my siel kwyn weg in my. Daarom dink ek aan U hier uit die Jordaanstreek en by die Hermonberge, hier van berg Misar af. Die diep water, daai geluid van U watervalle weer galm. Al U duinings en golwe het oor my gespoel. Bedag sal die Here sy troue liefde laat geld.
en snags sal 'n lied vir hom by my opkom. 'n Gebed tot die God van my lewe. Ek wil vir God sê, my rotsvesting, waarom het U my vergeet? Waarom moet ek in rouklere loop oor die verdrukking deur 'n vyand? Dit sny tot op die been as my teenstanders my tart deur die hele dag lank vir my te vra, waar is jou God? Waarom kwyn jy weg, my siel? En is jy so onrustig in my? Hoop op God, want ek sal hom, my God, weer prys vir die verlossing wat hy, my God, deur sy teenwoordigheid bring. Tot sover ons skriflesing. Ons gaan fokus op hierdie woorde in vers 8 en 9. Eintlik die hele Psalm, maar vers 8 en 9 vat dit so mooi saam. Hy sê, al U duinings en golwe het oor my gespoel. Bedag sal die Here sy troue liefde laat geld, en snags sal 'n lied vir hom by my opkom, 'n gebed tot die God van my lewe. Daar's vir my persoonlik min dinge so lekker as 'n lekker see swem. En hoe groter die golwe is, natuurlik, hoe lekkerder is dit. As jy so in die see instap en jy voel jy is die klein golfies klots, en soos wat jy dieper instap, word dit meer, tot jy later of oor 'n golf moet duik, of onder deur hom moet gaan, en deur hy breekers soos hulle begin breek. Daar's min dinge so lekker vir my. Nou as die see regtig rof is daar natuurlik altyd daai een golf, wat jou onverwags vang, en jou letterlik in sy brute krag toevou, en jou laat tuimel, en jou laat water sluk, en laat inspoel, wat jy nie eens geweet het die water kan aankom nie. En net as jy jou kop bo die water uitkry, en jou voete soek, plek om te staan, kom die volgende ene, en dan gat jy weer, en dan sluk jy weer 'n klomp water. Die meeste golwe raak jy baas, en jy hou kop bo water, maar daar is altyd daardie een onverwagse golf, wat jou plat slaan, wat jou laat water sluk. En as jy gelukkig is, spoel hy jou op die strand uit. Dis hierdie beeld wat die digter hier in Psalm 42 in ons teksverse gebruik as hy sing, al U duinings en golwe het oor my gespoel. Die digter sing nie hier van die golwe in die lewe wat ons baas raak en wat ons sterker maak nie. Want sien, daar's baie uitdagings in ons lewe wat ons soms voel, wie jy, ons raak hulle op ons eie baas, ons hanteer dit, ons kom met eie krag te bowe. Ons leer deur ons foute en ons word sterker en wyser. Nee, as die digter hier sing, al U duinings en golwe het oor my gespoel, sing hy van hierdie golf wat jou onverwags platslaan, wat jou wêreld onderste bo laat tuimel, en wat God so bitter ver laat voel. Wat jou en almal om jou laat wonder, maar waar is God nou? Die digter verwys na U duinings en golwe. Ja, hy sing hier van daardie onverwagse golf, van ons liefdevolle Vader se hand, wat 'n golf oor my laat kom, en ek weet, hierna gaan ek nooit weer dieselfde wees nie. Alles in my lewe verander nou. Dis daardie onverwagse, miskien in die steek laat, deur 'n geliefde, op die rotse loop van 'n verhouding, mense wat hulle rug op my draai, of wat my in die rug steek. Dis daardie onverwagse wending in jou loopbaan, 'n aflegging, 'n bedrogspel. Dis daardie onverwagse afsterwe van 'n geliefde, 'n ongeluk, 'n gebeurtenis wat jy glad nie sien kom dit nie. Dis daardie uitslag van 'n mediese toets waarvoor jy nie reg was nie. Of dalk is dit daardie onverwagse uitskuim van 'n gewoonte sonde wat jy vir so lank vir baie mense kon wegsteek, maar wat jou skielik in skaamte laat wegsink en wat jou so bitter ver van God af laat voel. Of dis gebeure in die wêreld, 'n oorlog, 'n pandemie. Dink maar, hoe het COVID alles kom verander? Dis 'n verpletterende golf wat 'n liefdevolle Vader gestuur het om sy kind by 'n beslissende oomblik in sy lewe te bring. Aan die een kant kan ek maar net soos Job alles verloor op een dag. Aan die ander kant
Kan dit daardie Nathan gevoel wees, waar ek die woorde hoor, maar jy is die man, jy is die vrou, en alles stort in duie. En nou is daar gewoonlik 'n tyd waar 'n mens in jou eie geloof worstel, en waar jy stry en God so ver voel. En weet julle wat, geloof het nog nooit deur jou hemelse Vader getoets en gelouter is nie, is maar nog 'n babietjie geloof. Die Vader van ons Here Jesus Christus sit ons baie keer deur die groot golwe van die lewe, juis om die egtheid van ons geloof te louter en te toets. Hierdie baie bekende psalm is deur 'n platgeslaande Koragiet gedig. Nou, die Koragiete was die nageslag van Korag, uit die stam van Levi. En Dawid het hulle 'n baie spesiale taak opgelê. Hulle moes die volk in tempelsang gelei het. Hulle was die sangleiers en hulle moes baie keer voor die hele volk uitgeloop het na die tempel toe, terwyl hulle met trompette en met musiekinstrumente God geloof en geprys het. Bywoning van die tempel, om in die teenwoordigheid van God te wees in sy tempel, was iets wat hierdie digter so baie goed geken het. En hy het hom gereeld hierin verlustig. Dink net hoe lekker moes dit vir hom gewees het, soos ons nou Psalm 42 te kon sing, en voor die volk uitgestap het, terwyl almal saam sing. Maar is juist hier, waar die digter se groot elende begin. Want hy is skielik ver van God af, en van sy tempel af. Ons kan nie met sekerheid sê, of hierdie Koragiet, hierdie lied gedig het, en dat hy dalk een van die Koragiete was, wat saam met Dawid moes vlug in die tyd van Absalom, en of hy 'n Koragiet was, wat hierdie lied gedig het, in die tyd na die ballingskap, dat hy heel moontlik ver in Babel gesit het nie. Maar die groot werklikheid was, hy was ver van die tempel. En dit het vir hom laat voel of hy ver van God af is, en dit het hom plat geslaan, en daarmee saam het hy swaar gekry. Sy lewe het oornag drasties van goed na bittersleg verander. Hy is skielik ver weg van die tempel en van God. Want ons moet onthou, die Ou Testamentiese kinders van God het geglo dat God bly in sy tempel. Om by die tempel te wees was so goed om by die lewendige God self te wees. Ook het die een terugslag na die ander hierdie digter getref. Dit het vir hom letterlik gevoel soos daar die een golf na die ander wat kom en hom plat slaan op die bodem van die see. Wanneer 'n mens die Psalm self aandagtig deurlees, beleef jy iets van hierdie golwe wat oor jou kom en wat jou gaan. Jy beleef oor en oor oomblikke van hoop en tye van platgeslaan wees. Ja, 3 maal beleef ons daar die dieptes waar hy sê, waarom kwyn jy weg my siel? En is jy so onrustig in my? Ja, net om weer saam met die digter te kan asem skep met hoop op God, want ek sal hom weer prys vir die verlossing wat sy teenwoordigheid bring. Ek gaan dan weer die dieptes in met my God, my siel kwyn weg in my. Jy sien, die stryd wat hierdie Koragiet stry, is in sy eie siel, sy diepste wese, sy eie menswees. Weet, daar waar jou gedagtes gevorm word, daar waar jou besluite gedryf word, waar jy dinge moet doen, dis daar waar dit vir die digter voel, asof hy deur sy vyand op sy knieë tot oorgawe gedwing word. Maar die seerste seer, die diepste eina in sy hart, was daar die gevoel dat God nie naby hom is nie. God is ver. Daarom kom sy eerste woorde ook uit sy diepste binneste uit. Soos 'n wildsbok wat smag na waterstrome, so smag my siel na U, o God. My siel dors na God, na die lewendige God. Die woordjie smag is baie sterk. Dis 'n alles oorheersende gevoel. Hy smag met alles in hom na God. En daarom steek dit soos dolksteke as vriend en vyand vir hom vra, maar waar is jou God? Na alles waarna hy in sy ellende kan smag hy na God self, sy nabyheid.
En om net by God te wees, waar hy weet, maar God is hier, waar ek is, en ek is hier, waar God is. Ja, God se nabyheid sal vir hom genoeg wees. Ken jy daardie oomblik? As God die een golf na die ander oor jou laat gaan. Jy voel asof jy maar net elke dag oorleef en dat jy net so nou en dan kan opkom om asem te kom skep. En jy voel soms weet, daar's eintlik net een van twee keuses wat ek in hierdie lewe kan maak. Of ek laat toe dat my omstandighede my van God af laat wegmaal, laat intrek deur 'n sterk stroom vir ewig weg van God af en te sê, soos baie mense maar sê, daar is nie 'n God nie. Of ek vestig al my hoop en my verwagtinge op die ewige liefde en trou van ons Here, net op sy nabyheid, op sy teenwoordigheid in my hart en my lewe, en dat dit vir my genoeg sal wees. Nadat die digter gesing het, dat God al sy duinings en golwe oor hom laat spoel het, sing hy van God se troue liefde. Hy sing, al die duinings en golwe het oor my gespoel. Vandag sal die Here sy troue liefde laat geld, en snags sal 'n lied vir hom by my opkom, 'n gebed tot die God van my lewe. Let op die woorde, die Here se troue liefde. Ek weet, julle almal wat my goed ken sal weet, dat hierdie is die Hebreëse woord waarvoor Dominee Hendrik die liefste is, die woordjie gesed. God se troue liefde, sy goedertierenheid, in sy seerste seer, in sy diepste tuimeling, in die rofste golwe van die lewe, is daar net een lewensgordel waaraan die digter vir lewe en dood aan vasklou, en dis God se troue liefde. Met hierdie woorde kyk die digter eintlik heeltemal weg van homself en sy omstandighede, en hy vind sy troos en sy krag in wie God is. Net in wie God is. Hy gryp vas aan die God wat voor die skepping al besluit het en voor die skepping al beloof het dat hy sy kind, dat hy daardie koragiet vir ewig sal lief hê en dat hy vir ewig aan hom getrou sal bly. Die mooiste dag kan verander in die donkerste nag. Die kalmste water in die rofste see. Die beste vriende in die grootste vyande, maar God se ewige liefde en trou vir sy kind sal nooit verander nie. Tot in ewigheid nooit ooit nie. Maar hoe kon die digter so seker gewees het van sy saak? Hoe kan ek en jy vandag ook weet, maar God se troue liefde vir my sal nooit tot in ewigheid verander nie? 2 maal, asof hy het vir ons, by ons wil invryf, in vers 6 en vers 12, julle moet dit gaan lees, vestig die digter sy hoop daarop, dat God se teenwoordigheid vir ons verlossing gaan bring. God se teenwoordigheid bring verlossing. Luister weer, as hy weer eens in vers 12 diep en platgeslaan vra, waarom kwyn jy weg, my siel, en is jy so onrustig in my? Hoor ons ook die antwoord. Hoop op God, want ek sal hom, my God, weer prys vir die verlossing wat hy, my God, deur sy teenwoordigheid bring. God se teenwoordigheid, die God na wie ons verlang, ja, God se teenwoordigheid bring vir ons verlossing. Hoor julle, na wie het hierdie digter so gesmag? God by ons, teenwoordig in ons lewens. Ja, hy gaan wurm hom in, hy kom staan nader aan God en al sy beloftes, in die vaste sekerheid dat God vir hom verlossing gaan bewerk. Hierdie teenwoordigheid, wanneer die digter so gesmag het, ja, letterlik soos 'n wildsbok wat smag na waterstrome om by God te wees, het waar geword in Jesus Christus, ons verlosser. Hy is mos God.
met ons. Hy het mos aan die kruis vir ons sondes gesterf. Hy is ons verlosser. Hy het alles uit die weg uitgeruim, sodat God elke dag, elke oomblik by ons kan wees. Maar die belangrikste, dat hy sy belofte van ewige liefde en trou aan elkeen van ons gestand kan nakom. As my stem vir my sê, waar is jou God, Hendrik? Want kyk, hoe lyk jou lewe? Hoeveel sonde is jy? Dan vestig die Gees deur sy woord, my hart en my gedagtes op die kruis. Daar is al my sondeskuld deur Christus betaal. En daar is vrede tussen my en die Vader bewerk. En alles is daar afgehandel. Sy liefde en sy trou vir my staan vas. As ander stemme vir my sê, waar is jou God, Hendrik? Want kyk na jou dom besluite. Kyk hoe sleg gaan dit met jou. Jy is nie so oulik soos hierdie een of soos daardie een nie. Jy het nie soveel in die lewe ontvang soos wat daardie een gekry het nie. Dan vestig die Gees deur sy woord, my hart en my gedagtes op Christus. Hy is my enigste hoop. Hy is my rykste rykdom. Hy is my kosbaarste skat. Waar God in Christus deur sy Gees in my diepste en rofste golwe my om aan Christus laat vasgryp, vind ek nie net kalmte en vrede en God se troue liefde vir my nie, maar iets in my hart verander, vir altyd. Sien, God sit ons nie deur hierdie golf of deur hierdie moeilike tye sodat ons onverander kan aangaan soos wanneer klein golfies hier om ons voete speel nie. Nee. God sit ons deur die golwe om iets in ons te verander, in ons te verfyn. Dink maar aan Hanna in 1 Samuel 1, hoe die Hanna van 1 Samuel 1, die Hanna is wat 'n loflied sing in 1 Samuel 2. Dink maar aan Job wat daar in Job 1 en 2 alles verloor, sy stryd, sy vrae reg deur die hele boek Job, en hoe hy eindig met die woorde, op hoorsê het ek van u verneem, maar nou het my oog u gesien. God stuur die storm, ook daar die groot golwe wat my maal en my laat water sluk, omdat hy lief is vir my, want hy is meer daaroor besorg, dat ek veilig by my Vader huis sal aankom, om vir ewig by hom en by Christus te wees, om sy belofte van liefde en trou aan my na te kom, as wat hy besorg is nou oor my gemak. As God die groot golwe stuur, om my deur sy Gees te vernuwe, beteken dit nie dat my omstandighede altyd gaan verander daarna nie. My hart en my gesindheid gaan verander, dat ek saam met die digter kan sing, snags sal 'n lied vir hom by my opkom, 'n gebed tot die God van my lewe. Ja, die Gees bring ons dan daartoe, om soos die digter, ook soos 'n Paulus, Silas in die tronk van Filippi, ja, lofliedere te kan sing tot eer van die Here. My angs, my vrees, my benoudheid word vervang met lofliedere tot eer van die Here. Ja, ons kan jubel en juig en ons kan God loof en prys vir die verlossing wat ons het in Jesus Christus, vir die sekerheid wat ons het en die heerlike hoop wat ons in Christus het, en dat ons kan uitsien om by hom te wees. Maar ons kan ook bid, soos hierdie digter, ja, ek bid tot die God van my lewe. In Christus kan ek en jy nou bidend na God toe gaan. Al woed en bruis die golwe om my en my lewe. Ja, in Christus kan ek en jy nou met vrymoedigheid na God se genade troon gaan, om al ons angse en ons vrese daar in die Vader se hande te laat. Maar ook om daar deur sy liefde, sy genade en sy barmhartigheid gevul te kan word. En om te kan weet, maar in Christus is God se genade en sy heerlike belofte van liefde en trou vir my genoeg. God stuur die onverwagse golwe in die lewe, wat ons onderste bo laat tuimel en water laat sluk vir sy doel,
Hy verfyn ons geloof. Hy versterk ons geloof. Hy maak ons mooier as sy kinders in die maalkolk van golwe in hierdie lewens. Mag die Gees ons gelowig laat vasklou aan God se belofte van ewige liefde en trou, soos wat dit gewaarborg is, soos wat dit vas staan in Jesus Christus, ons verlosser. Maar mag die Gees ook ons angs en ons vrese verdryf met 'n lied vir hom. Mag ons lewe 'n loflied wees. Mag ons hom altyd uitwys en mag ons hierdie pad bidtend stap saam met ons God. Amen. Kom ons bid saam. Onse Vader, wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom en laat U wil geskied, soos in die hemel en net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Kom ons antwoord met die sing van Psalm 42, vers 4 en vers 5. Kom ons rig ons hart op God en ons gaan ook hieruit mekaar onder sy hand van seën. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap met die Heilige Gees sal by elkeen van u wees en bly.